truth. And from the start, you made me to be like you. To be like you. And now I stand in freedom. Blameless in the truth, yeah. Into your never-ending love, you are the mountain moving savior. Yeah, and as I behold, Creator God, I'm swept into your never-ending love. You are the mountain moving savior, mountain mover. You have made. Goeiemôre julle, baie baie welkom by vanoggend se feestdiens. Vanoggend is uniek in die sin dat ons in die gees by mekaar is, al is ons nie in dieselfde gebou nie. Ons wil hê jy moet ontspan, neem deel en geniet die diens verder. Ons lewe in baie onseker tye en ons as Dr. Douw weet dit, ons weet dat jy sit by die huis en jy wonder wat gaan gebeur in hierdie volgende tyd. Maar ek wil een ding by jou los, dat ons nie in hierdie oomblik sal ophou om te gee nie. Die Here kom en hy gee vir ons hierdie beginsel van gee en hy sê dat ek wil hê jy moet gee. Nie sodat ons as kerk groter kan word en 'n groter salaris kan kry nie, maar sodat ons as kerk ons lig kan skyn in 'n wêreld daar buite wat in hierdie tyd ons hulp nodig het, wat in hierdie tyd by 'n plek is waar ons sê as een plek 'n plek kan wees waar ons die heerlikheid van die Here kan wys, is dit die kerk. So ek wil jou aanmoedig, ons het verskeie maniere van gee, hou aan gee in hierdie tyd, al gee jy in hierdie tyd bietjie minder, ek wil vra, hou aan gee. En as jy nog nie gegee het nie, en jy is by 'n plek waar jy voel, wow, ek kan dalk gee, wil ek vir jou vra, kom ons gee in hierdie tyd, sodat die koninkryk gebou kan word in hierdie tyd, sodat dit wat God wil kom doen in hierdie tyd, vermeerder kan word in sy hande. Maar ek wil vir jou sê, baie dankie vir jou bydrae, en baie dankie dat jy aanhou om te gee vir sy koninkryk en vir sy werk.
Through the ages, time and time again, God, my rock, who can stand against? Ooh, oh, love has a way. The cross, the ransom that you chose. From that grave, my destiny arose. By your love, everything has changed. God, my rock, who can stand again? Working in this place,
I worship you. I worship you. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. I worship you. Waymaker, miracle work, promise keep, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle work, promise keep, light in the darkness, my God, that is who you are. Goeiedag en welkom vanoggend weer hier saam met ons. Ons is in die begin van 'n ongelooflike exciting nuwe reeks. Nou die reeks se naam is eenvoudig net Jesus. Maar dis nie net so eenvoudig nie, want Jesus is nie sommer net eenvoudig nie. Jy sien, Jesus was nie net 'n man wat kom leef het en gesterf het en weer opgestaan het en hemel toe gegaan het nie. Daar is soveel meer aan Jesus. En in die volgende paar weke gaan ons kyk na die lewe van Jesus en ons gaan stilstaan by drie konsepte van wie Jesus is vir ons in vandag se tyd. Want ek wil hê jy moet besef dat Jesus was die seun van God. Jesus is deel van die drie eenheid van God. Hy is God. En as ons gaan kyk na Jesus, dan is die hele Bybel van begin tot einde vol van Jesus. En ons gaan vandag en die res van die tyd bietjie stilstaan. Ook op Woensdae gaan ons stilstaan op Facebook om te kyk dieper na die lewe van Jesus. En ek wil jou aanmoedig om in hierdie tyd waar jy ook by jou huis gaan sit en bietjie tyd gaan hê,
te gaan sit en sê, okay, maar kom ons gaan kyk 'n bietjie dieper na die lewe van Jesus. Vandag begin ons met Jesus as die lam. Nou, dis 'n interessante konsep by homself, en ons het oor jare in Christendom gesien dat die lam is hierdie simbool, en ons sien hierdie klein lammetjie van God, en ons sien die meekness, die mooi van dit. Maar wat beteken die lam van God? As ons gaan kyk in die begin, was die mensdom in Godse oë onrein. As gevolg van sonde, as gevolg van dit wat in die tuin gebeur het, as gevolg van Adam en Eva wat teen Godse wil gegaan het in terme van dit wat hulle gedoen het, en God het 'n reël ingestel, en hy het gesê, die straf vir sonde is die dood. Maar hy wou nie by 'n plek kom waar hy sy mensdom net uitroei nie, en hy het gesê, jy kan 'n substitute kry vir jouself, iets of iemand moet doodgaan in die plek van jou sonde, en hulle het begin om diereoffers te doen, hulle het begin om lammetjies te offer, en God het 'n spesifieke maatstaf neergesit rondom dit wat jy kan gaan lees in Exodus, en ek gaan nie in diepte ingaan op dit nie, maar ek wil hê jy moet besef dat die dood moes gebeur. Daar's iets van dit, van die finaliteit wat moes gebeur. Iets moet doodgaan. En nou is ons lewe in 'n plek, in 'n tyd in ons samelewing waar dood 'n realiteit is. Nie net as gevolg van die virus nie, maar as gevolg van ons lewe, as gevolg van dit wat ons deurmaak. En ek sê nie daarmee dat die Here kom en hy het COVID-19 daar gesit en gesê, dis 'n straf vir jou sonde nie. Ek glo nie die Here het ons in ons huise gaan laat opkoop, omdat ons nou stout was en nou ons wil straf nie. En ons moet wag tot sy anger verby is nie. Dit is nie wie God is nie. Jy moet besef, die kruis het alles klaar kom afhandel, wat in die Ou Testament gebeur het. En ek wil vir jou vandag wys wat dit is. Nou die konsep van die lam is nie net op 'n paar plekke en dan is dit klaar nie. Die konsep van die lam is reg deur die Bybel, van die begin af tot in Openbaring. En ek wil jou vandag 'n bietjie gaan wys wat dit beteken, en as jy 'n bietjie dieper wil gaan kyk na ons Woensdag se live stream op Facebook, waar ons 'n bietjie dieper gegaan het. Maar ek wil vandag 'n bietjie verder gaan en sê, die lam was in daai tyd die redeemer, die exchange, die replacement. Nou die woord redeemer beteken die volgende: one charged with the duty of restoring the right of another and avenging his wrong. In die Ou Testament gebruik hulle ook die volgende om dit te beskryf. Hulle sê, when a house or a piece of land was redeemed, it was restored to its original state or its original owner. So die konsep van die lam is om die mens terug te bring na die oorspronklike design wat God vir hulle gehad het. Vir dit wat die Here sê, ek wil dit in jou lewe kom deponeer, en ek wil hê jy moet leef soos wat ek jou gemaak het om te leef, en die dood van iets sal dit bring. Nou dit was altyd 'n dier tot Jesus gekom het. En ons sien vir die eerste keer in die Bybel dat dit 'n persoon geword het in Johannes 1 vers 29, waar Johannes die Doper Jesus sien naderkom, en hy sê, die volgende dag sien Johannes Jesus na hom toe kom, en hy sê, daar is die lam van God wat die sonde van die wêreld wegneem. Nou is 'n vreemde ding om te sê van 'n mens in daai tyd, want offers het gebeur, en Johannes die Doper kom vergelyk vir Jesus met 'n dier. Hy kom vergelyk Jesus met 'n lam. Nou in ons tyd, vandag se terme, sal dit 'n belediging wees. Maar Johannes het gekom en hy het met die meeste respek wat hy kon, en met die grootste onsag het hy dit gesê van Jesus. Want hy het geweet daar's iets dieper as net hierdie klein stukkie dier wat geoffer word, en vir 'n rukkie is jou sondes weg. Hy het geweet daar's iets groter as dit. Hy het vir die mense gesê, kyk na hierdie man, hy is die een wat vir ewig almal, die hele wêreld se sondes gaan vat, en dit gaan redeem, dit gaan wegvat. En ek wil hê jy moet besef dat
Hy gaan die offer wees, sodat ek en jy nooit weer een offer hoef te bring nie. En ek denk nie die mense van daai tyd het lekker verstaan nie. Ek denk nie ons verstaan lekker nie. Want sien, in daai tyd was daar gereelde offers, en die offers van daai tyd was 'n ding van, ek het gesondig, so nou het ek 'n dier gebring en ek het geoffer, en as my sonde weg. Dan het ek weer gaan sondig, en ek het 'n dier gebring en ek het geoffer. Hier was 'n ruil transaksie die heel tyd vir 'n goed en dan 'n sleg, 'n goed en dan 'n sleg. En daar was hierdie cycle van give and take, hierdie cycle van sondig en offer. En hy kom en hy sê, Jesus gaan hy cycle kom breek. Jesus gaan hy cycle kom voltooi na 'n plek toe waar het nooit weer hoef te gebeur nie. Nou, hoe speel dit uit? As ons gaan 'n bietjie kyk na wat Johannes sê, hy sê, Jesus word 'n offer, dat hy almal se offer vir almal se sonde vir ewig sal wees. Dis huge. Dis ongelooflik groot. Kom ons fast forward so 'n bietjie na Paasfees toe, toe Jesus geleef het. En ons gaan kyk na die Jode het dit gevier en Jesus as 'n Jood het dit ook elke jaar gevier en geverweet wat dit is, waarvoor dit gevier word, wat die regte gebruike was en. En op 'n stadium kom hy by sy disippels en hy sê, ek wil hê julle moet vir ons 'n plek gaan voorberei waar ons die paasmaal gaan vier. En hulle gaan doen dit toe, maar die Here het iets beplan, want sien, hierdie paasmaaltyd het hulle bietjie vroeër as die ander mense gevier. Daar's verskillende redenasies oor dit, maar dit was omtrent hier rondom 24 uur voor dit eintlik moes gebeur. En dit was baie mysterieus, want jy moet nou besef, Jesus het 'n prys op sy kop gehad. En daai tyd in Jerusalem is dit vol, want almal het soontoe gekom om die Paasfees te vier. So hulle is hier by hierdie plek by mekaar in amper in die geheim. En Jesus weet, hy het iets om te doen met hierdie. Hy wil vir die laaste keer vir die disippels wys, daar's iets groters as net dit wat julle beleef. Want sien, hoe dit in die begin was, waaroor dit gaan, waaroor Paasfees gaan, is toe Israel uit Egipte uit gekom het en God hulle verlos het as gevolg van sy krag. Hulle moes die laaste aand 'n lammetjie vat, hom slag, gaar maak en die bloed aan die deurkosyne smeer, sodat die doodsengel verby hulle kan gaan. En hier kom Jesus en hy sê, ek wil saam met julle Paasfees vier en ek het uitgesien na hierdie. Dis iets wat my opgewonde maak. En jy moet verstaan, in daai tyd was daar 'n host wat die paasmaaltyd eintlik fasiliteer, wat deur elke ding gaan en dit mooi hanteer en explain en doen. En Jesus kom en hy fasiliteer hierdie ene en hy sê vir hulle, hy begin en hy vat die brood en hy breek die brood en hy seën dit soos dit moet gebeur. Maar dan kom hy en hy sê vir hulle iets wat ongelooflik snaaks is. Hy sê vir hulle iets wat hulle nie regtig verstaan nie. Want hy vat die brood en hy vat die wyn en hy ruil goed om. As ons gaan kyk na die wyn, dan sê hy vir hulle in Lukas 22 vers 18, want ek sê vir julle, ek sal sekerlik nie drink van die vrug van die wynstok voordat die koninkryk van God gekom het nie. Nou jy besef, die disippels sit daar en sê, maar wat sê jy nou? Want ons is besig om iets te herdenk wat gebeur het, en jy praat van iets wat gaan kom. En met dit sê Jesus vir hulle, luister die manne, ek wil vir julle vandag gou sê, hierdie is iets anders. Hierdie is nie net die gewone nie, iets verander nou. Ek gee vir julle 'n nuwe gebod, 'n nuwe manier om hierdie te doen. En hy vat die brood en hy breek dit en hy sê iets wat die disippels nie verwag nie. Hy sê, hierdie is my liggaam. Neem en eet dit. En elke keer as jy dit doen, dink aan my. Maar die oorspronklike is
hierdie is ongesierde brood, want daar was nie tyd vir die brood om te rys nie. So dit moes vinnig gebeur. Dis hoekom ons dit eet. En Jesus sê nee. Vat hierdie simbool. Vat hierdie simbool wat iets groot is, waarmee jy groot geword het, wat iets beteken het van vryheid vir die volk Israel. Vat hierdie simbool en verander hom, dat jy besef, ek is van nou af die vryheid. Ek is die een wat jou vry kom koop, en hierdie is my liggaam. En dan sê hulle, nadat hulle die maaltyd geëet het, het Jesus die beker gevat, en het gesê, hierdie is my bloed, wat gevloei het vir jou. Of wat gaan vloei vir jou. In die Ou Testament was die bloed, dit wat hulle in die deurkosyne moes smeer, vir die doodsengel om verby te gaan. En hy kom sê vir hulle, hierdie simbool gee ek vandag vir jou, want ek is die offer. Ek is die lam. En dan weet ons, daar is 'n klomp bekleierij van, nee, maar ons niks gaan met u gebeur nie, ons sal seker maak het gebeur nie, en dit gebeur. En ek dink, op daai stadium het die disippels nie regtig lekker geweet wat aangaan nie. Op daai stadium was hulle dalk by 'n plek waar hulle gesê het, maar ons is nou besig om Paasfees te vier, en nou gebeur hierdie klomp goeters, en Jesus het hierdie beplan. Hy het beplan dat met die vier van Paasfees, in daai tyd, het hy gekom en gesê, ek bring vir julle 'n nuwe Paasfees. Ek bring vir julle 'n nuwe uittog. Ek bring vir julle 'n nuwe herstel van my volk, van my mense, maar is groter as ooit. Want ek is die substituut, ek is die lam wat kom, ek is die een wat jou sonde kom wegvat, ek is die ene wat in plek van jou kom sterf, sodat jy kan leef. Maar hierdie is finaal, hierdie is vir ewig, vir altyd, vir almal. En ek wonder of die disippels in daai oomblik besef wat ek en jy vandag kan besef. Dat die persoon wat jou kom herstel het, Jesus wat vir jou in jou plek as offer sy lewe kom gee het, het in daai moment jou kom herstel na dit wat God wou gehad het jy moet wees. Hy het jou herstel na jou oorspronklike eienaar en ook jou oorspronklike design. Die feit dat hy in die pad kom staan het, in die plek kom staan het, beteken dat ek en jy vandag kan leef. En ek hoop en ek glo dat die Heilige Gees vir jou gaan mooi deel, wat beteken dit? Want ek wil vandag vir jou sê dat dit is die rede hoekom ek leef. Dit maak my so opgewonde om te weet dat ek is gered, nie as gevolg van dit wat ek kom doen het nie. Want sien, die Israeliete kon op 'n plek kom waar hulle sê, maar ek het hierdie skaapie groot gemaak, ek het hom voorberei om vir my te gaan sterf. Jesus kom en hy sê, ek is die offer en ek bring vir jou die offer. Ek is daai persoon, jy hoef niks te doen nie, ek het al reeds gedoen vir jou. En miskien sit jy vandag hier, en jy het nog nie daai volkome offer aanvaar op jou lewe nie. Jy het miskien nog nie gesê, ek wil sê ek het 'n verlosser nodig nie. Ek probeer my eie salvation uitwerk. En Jesus kom sê vir jou, ek is die enigste weg waarheid in die lewe. En ek wil vandag vir jou sê, hy het dit ook vir jou gedoen. Hy is die lam wat vir jou aan 'n kruis gaan sterf het, sodat jy 'n volkome lewe kan hê. En jy sien, Jesus is lief vir jou. En ek wil vandag vir jou bid, as jy besluit, ek wil 'n besluit maak. Of net by 'n plek is waar jy sê, Here, ek wil nog dieper verstaan wat hierdie is. Ek wil weet wat dit beteken om Jesus die enigste redder van hierdie wêreld te sien. Want hy is die enigste een wat ons kan red. Daar is 'n klomp goed wat kan gebeur, maar geen dood, geen siekte, geen afstand, geen diepte, geen hoogte, kan jou skei van sy liefde nie, kan wegvat die feit dat hy vir my en vir jou in 'n kruis gesterf het nie. So daar waar jy is, as jy vandag wil sê,
Here, ek wil U aanneem as my verlosser, as my lam. Ek is moeg geprobeer. Ek wil sê, Here, hier is ek volkome in my swakheid. En ek weet, ek is 'n sondige mens, maar ek weet deur U vat U daai sonde weg. Ek wil dit vandag doen, wil ek hê om ons sluit die oë en ons bid daar waar jy is nou. Here, dankie dat ons kan weet dat U vir ons die volkome offer is. Dat U gekom het om vir ons elkeen aan 'n kruis te sterf, nie omdat U ons jammer gekry het nie. Maar dit was die plan die heel tyd. U het gekom sodat ons kan teruggesit word op 'n plek wat U ons gemaak het om te wees, o Vader. U het al in die Ou Testament kom sê, dis die model wat ek gaan gebruik. Dit is die lam wat ek gaan gebruik en my seun is die lam, die volkome volmaakte lam wat van jou aan 'n kruis gaan hang, omdat ek jou liefhet. En Here, dankie dat ons vandag kan aanvaar en kan sê, Here, ek aanvaar U as my verlosser. And I know that I need a savior. Maar niks wat die wêreld vir my kan bied, kan my red van ewige dood nie. Net U kan. Net U is die een wat dood oorwin het. Net U is die een wat in hierdie hele wêreld uitstaan as dit kom by 'n God wat lewe, wat vandag lewe. En ons loof U naam vir dit, o Vader. Amen. Shout your praise.
Our hearts will cry, these bones will sing. Great Ek wil rarig aanmoedig om met ons te communiceren als jij vandaag een besluit gemaakt hebt en jij het verder guidance nodig. Ons zal hieronder op je scherm een nummer zetten dat je kan skakel en maak zeker je komt bij ons uit. Of los van onze comment, waar ook al jy dit kyk, of het op Facebook of YouTube is, en laat ons terugkomen naar jou toe. Laat ons hierdie journey samen met jou stap in hierdie tijd. In een tijd waar ons allemaal in een plek is waar ons niet kan uitbewegen, naar mensen toe kan bewegen, is daar nog steeds manieren wat ons bij jou wil uitkomen. So maak zeker als jij vandaag een besluit gemaakt hebt om uit te komen bij iemand, dat hulle samen met jou kan bid, samen met jou verder kan stap, en bly ingeskakel hier waar jy is, zodat ons nog verder jou kan bedienen en jou kan vertellen van Jezus. Lekker dag vir julle verder.